die ervaring om een van vier regisseurs te wees is baie exciting en interessant omdat daar 13 episodes is. As haar gee elke regisseur 'n different feel vir sy of haar episodes. So is en dit is baie nice vir die akteurs om ook 'n different verskillende feedback te kry en direction te kry van ander directors ook. Dis geraak 'n bietjie monotonous as jy dieselfde ding oor en oor en vir die director ook om 'n vars perspektief te kry. So is baie nice. Ek is baie excited oor die alles wat gebeur. Dit is 'n baie organic story. Die way hoe ons werk is nog 'n die eerste keer in vir my en my loopbaan waar al die departments saamwerk aan die in terms van regtig bydra aan die storie en dis die crew en actors almal saam, die skrywers almal is deel en excited oor die storie. Vir my om met die groot akteurs soos David Menard en Natania en June te werk is vir my die mees exciting ding. Is omdat ek self akteur is dit vir my baie 'n groot learning curve om te sien hoe ander mense 'n rol approach en so aan. So dit is ook net baie, dit maak ons se job baie makliker en dit is vir my is meer van fine tuning. Die actors, want hulle is al klaar, briljant. Toe ons begin het met dit, het ek al baie sterk gevoel dat die story sal resonance het met die gehoor. Net vir my is dit baie nice om te sien karakters wat jy opgedink het en so nou en ten volle hier voor jou staan en hulle praat en hulle voel en hulle doen, hulle lewe. Yeah.